Ons het al voorheen geluister na die Mojo Mix en die Mafia Vastrap. Vanaand speel die Brinkboot Orkees die Boere Jive. Dit was die grensverskuivende Brinkbote Orkees. Riekus, het hulle grens te ver gevat? Wat dink jy? Nee. Kyk, van episode 1 af het ek die gevoel gekry, julle gaan vanavond hier wees. En ek was reg. En julle het interessante interesse en eindes gehad. Julle seker die enigste orkees, as ek het mag sê, wat deur die reeks amper nie foute gemaak het nie. Julle is gepolis, julle het geoefen. Ek sal eer julle. Well, dis 'n reuse kompliment. Jaco. Nee, julle verdien beslis julle plekkie in hierdie kompetisie. Tot op hierdie vlak waar julle nou gekom het, maar ek wil net sê, in my lewe het ek nie geweet Hanno Gelderblom speel 'n konsertina so lekker nie. Julle hoef nie te lag vir sy grappies, ek het mos gesê. Oom Olly. Ek het eintlik nou baie te sê, maar ek gaan nie. Skitterende klavier. Baie baie goed. Jy weet die ouens net as jy dink hulle gaan nou heeltemal besig raak, dan kom hulle terug na die suiwer boere musiek toe. Baie dankie. Baie dankie oom Olly en die boerdelaars. Terug na jou kabous.